Broers en susters, soos wat ons hier sit vandag, ons opdrag. Die Here sê ons moet sy huis gaan bou. Maar wat verwag die Here van jou wanneer jy sy huis bou? Dan gaan 'n mens terug aan die woord. Jy vind daar 'n voorbeeld van 'n baie bekende persoon, van Dawid. Dawid is die persoon in die Ou Testament wie sy lewe, sy krag, sy suksesse, ook sy swakhede, ons die meeste van weet. Sy naam word 790 keer in die Ou Testament genoem. En sy lewensverhaal word in detail vertel. Alles, maar ook Dawid se skades en sy skandes. Wanneer jy iets wil sê oor die rol wat geloof in God in die lewe van Dawid gespeel het, dan het jy eintlik so 'n bietjie van 'n probleem. Want waar begin jy? By die geloof wat Dawid gemaak het, dat hy bereid was om teen Goliat te veg? Of begin jy by Dawid se geloof wat staande gebly het, toe deur Saul in die woestyn agtergevolg is? Begin jy met Dawid se geloof wat tot soveel van die pragtige psalms in die Ou Testament gelei het? Dis is vanmôre se vertrekpunt word bepaal deur vers 29 van die gedeelte wat ons gelees het. Die keuse om te besluit waar ons vandag gaan begin, word deur ons teksvers bepaal. 2 Samuel 7 vers 29, waarin die belofte aan Dawid gemaak word, dat Jesus Christus uit sy nageslag, of dan uit sy huis gebore sal word. Maar voordat ek iets oor Dawid sê, kom ons sê eers iets oor Nathan, of wie ons in die teks lees. Die profeet Nathan, kan ons sê, was Dawid se godsdienstige raadgewer. Jy weet mos maar met die konings gaan, hulle raadgewers, wat hulle net gaan praat, voordat hulle uitsprake maak. En wanneer dit nodig was, moes Nathan Dawid in die naam van die Here aanspreek, indien hy verkeerd sou optree. Wanneer Nathan moes met die koning in gesprek tree, sê as dinge reg is, as dit verkeerd is, maar hy kan hom ook verheug, as die koning gehoorsaam aan God was. Soos die dag waarop Dawid aan Nathan gesê het, dat hy wat Dawid is, 'n behoefte het om vir die Here 'n huis van sederhout te bou, omdat hy self, wat Dawid was, in 'n mooi huis gebou het van sederhout, maar dat God in 'n tent moet woon. Waarom wil hy vir God 'n tempel bou? 'n begeerte van Dawid, wat Nathan natuurlik verheug oor was. Want dit het ook sin gemaak. Tydens die ligte tydperk, die omswerwinge in die woestyn, was so iets nie moontlik nie. Die volk kon nie vir God 'n huis bou nie. Maar nou was dit anders. Dawid was koning van Jerusalem. Koninkryk van Israel was gevestig. 'n tempel kon gebou word. So het Dawid gedink. En Nathan het met hom saamgestem. Dit was nie net 'n goeie plan nie, het hulle gedink. Maar natuurlik het hulle dit ook tot eer van God gedoen. Maar nou was daar 'n probleem. Nathan het vergeet dat hy 'n profeet was. Hy het vergeet dat die taak van 'n profeet was om eers te hoor wat die Here sê en dit dan te gaan oordra aan Dawid. Maar hy was so opgewonde dat hy Dawid se plan sonder God se instemming goed gepraat het. God praat nou met Nathan. En dit wat God vir Nathan sê, bring
nou vir hom 'n probleem. Want God wil hê dat Nathan Dawid se plan teestaan. Dawid mag nie die huis vir God bou nie. God het nie behoefte aan 'n huis wat mense vir hom bou nie. Want hy het ander planne. 2 Samuel 7 vers 11 tot 16 sê die Here, jy Dawid, jy sal nie vir my 'n huis bou nie, maar ek sal vir jou 'n huis bou. Ja, ek sal vir jou 'n nageslag gee, wat bestendig sal wees. As jy sterf, sal iemand uit jou vlees vir my 'n huis bou, en jy weet natuurlik, dit was saam met Salomo. Jy is nie volmaak nie, Dawid, sê die Here, maar jou nageslag sal vir altyd bestaan, dit beloof ek jou. Soos ons weet, het nageslag van Dawid is Jesus Christus gebore. Dit wat God aan Nathan sê, bepaal dat daar 'n besondere verhouding tussen God en Dawid se nageslag sal wees. Dit bevestig die verbond wat Abraham met God gesluit het. En dit bevestig die belofte dat die nageslag van Dawid sy die Messias gebore word. En hiermee moes Dawid tevrede wees. Wat meer is, om die belofte te laat bewaarheid, moet hy nie eers iets vir God doen om dit te ontvang nie. Nee, God sal iets vir Dawid doen. Jy kan dink dat Dawid seker baie in sy skik met hierdie antwoord was. Maar tog, broers en susters, is dit so effens teen 'n mens se ingesteldheid. Dit gaan so 'n bietjie teen die grein van enige mens se hart. Want jy wil so graag vir die Here doen en dankbaarheid vir hy vir jou gedoen het. En dit is toch nie verkeerd nie. God is vir ons so goed. Is dit dan verkeerd om iets vir hom te wil terugdoen, soos om goed verander te wees, of om vroom en heilig te lewe, om aan God erkenning te gee? Maar nou kom die woord en sê vir ons, dis die verkeerde vraag om te vra. Wanneer God Dawid se plan om 'n tempel te bou afwys, bestraf hy nie vir Dawid nie. Al wat hy doen is om een saak te herbevestig. Die wesenlike van die verhouding tussen God en mens is nie wat die mens doen nie. Nie wat ek en jy doen, die broer en suster, of wat ons wil doen nie. Nee, dit is wat God vir die mens doen. En wat 'n wonderlike insig. God is die bouwer van sy huis. Nie ek en jy nie. Ek en jy is niks meer of niks minder as stene in God se gebou nie. God bou en ons word in sy huis ingebou, in sy liggaam, in sy gemeente. Hy gee vir ons die gawes. En ons hoef nie te skep. Dis toch vir die sister. Kom op, we gaan door. God bou en ek en jy word ingebou in sy huis, in sy liggaam, in sy gemeente. God gee vir ons die gawes. En ons hoef dit nie te skep nie. Ons hoef dit maar net te gaan uitleef. God hou sy kerk en sy gemeente in stand. Ek en jy hoef dit nie te doen nie. Broers en susters, inteendeel. Wanneer ons begin dink dat die kerk en byvoorbeeld ons gemeente afhang van dit wat ek en jy doen, afhang van die bydrae van ons lewe, wat dit ook al mag wees, dan wil ons kerk God se werk oorneem. Dan wil ons bou. En daarmee sê ons wat ons ook vir God wil bou. Dan wil ons sê, dis nie God se plan nie, maar dis my plan. Ek sal die plan optrek, die bouwerk doen. God is maar net
daar om dit vir my te seën. En dan wat gebeur as ek nie wil uitwerk nie, wat ek of jy wil hê nie? Die eerste ding wat ons doen, ons gaan haal die 10 pond hamer uit. En ons begin die gebou stukkend te slaan, af te breek. Dan begin ons mense wat werktuie in God se hand is, die bespreking maak van hoe slim of hoe dom hulle is, hoe hulle voorkoms is, wat hulle doen of wat hulle nie doen nie. Wat wil ek vir u sê vanmôre, broers en susters? Asseblief wees versigtig. Jy wat so graag deel wil wees van God se bouwerk, moenie al jou vroomheid en al jou goeie bedoelings vat en daarmee iets doen en uiteindelik teen God in opstaan kom nie. So maklik wil jy jouself laat geld. So maklik wil jy hê dat die eer van God na jou kant toe moet kom. Kom ek stel dit anders, miskien so 'n bietjie kraas vanmôre. Solank as wat jy dink dat jy die werk van God kan doen, het jy nie werklik tot geloof gekom nie. En onthou ook daarmee saam, die maat waarmee jy meet, sal jy ook gemeet word. Onthou nie dit. Geloof beteken onder andere dat jy jou lewe in alles wat jy het aan God sal oorlaat. Dat jy jouself volkome afhanklik voor God moet stel. Dat jy net mag staat maak op die genade van God. En daarteenoor, solank jy nog gewig in jou eie prestasies het, hou jy eintlik vas aan die sigbare, die tasbare dinge van die lewe. Solank as wat jy regter speel oor mense, oor werktuie in God se koninkryk, weet jy maar niks anders as 'n moderne fariseer nie. Jy weet alles, maar jou hart is van klip en jy is liefdeloos. Jy kan nie met God se beloftes waag nie. Sy beloftes dat hy sal sorg, dat hy sal lei, dat hy mense bekwaam sal maak in sy koninkryk, dat hy jou sal bring waar hy jou wil hê. Nie waar jy dink ons moet wees, of waarin jy wil hê ons moet gaan nie. Dus kom ons gaan steek vanmôre 'n bietjie weer kers op by Dawid. Toe hy die boodskap ontvang, was daar nie by hom teleurstelling of afwysing of ongelukkigheid nie. Wat meer is, hy probeer nie eens om by Nathan sy saak in perspektief te bring, deur aan Nathan sy goeie bedoelings met die bou van 'n huis vir die Here te vertel nie. Nee, broers en susters, hy word vir ons die voorbeeld van geloof. Want in sy hele optrede sê hy, Here, die woord is belangriker as my bedoelings en my dade. Dus ons kom baie keer in ons lewe in dieselfde situasie as Dawid te staan, miskien maar net op 'n ander manier. Wanneer ander mense iets doen en ons glo hulle was verkeerd en ons is heel waarskynlik ook reg in ons oordeel, dan wil ons so graag regter speel, so graag veroordeel. Al leer God se woord ons dan ook dat die oordeel God toe kom. En wat maak ons dan? Oordeel ons? Wil ons self iets doen? Of gaan ons 'n gebed en vra dat God se woord ons lei? Dan jy pak iets in jou lewe aan. Met jou beplanning gaan een na die ander ding teen jou. Die deure gaan vir jou toe. En jy ervaar selfs dat die Here deur sy Gees jou op 'n ander weg verlei. Want jy besluit, nee Here, hierdie is my plan. Dis my droom. En eers God gaan my daarvan met afsien.
susters, net soos Dawid, het ek en jy net 'n belofte van God, wat ons toekoms betref. Daardie belofte wat sê, glo in Jesus Christus en jy sal lewe. Jy sal sinvol leef in hierdie lewe en vir ewig in die volgende lewe. Maar wat maak jy met hierdie belofte? Ons kom so baie keer ons besluit, maar dit kan toch nie so eenvoudig wees nie. Ek moet toch iets kan bydra, sê ons soms. Miskien ook onbewuslik vir onsself. Ek was so lank gelede in die kerk. Miskien moet ek 'n bietjie meer Bybel lees. Ek het werklik lanklaas gebed toe die Here voor die Here gekniel. Ek moet dinge net so 'n bietjie meer professioneel doen, die wat ons saam is. Goeie bedoelings, my suster, maar niks staan nie verkeerd nie. En dan, wat doen ons dit? Ons kom in die kerk toe, ons lees die Bybel neer, ons bid neer. Dinge wat alles omtrent reg is. Maar wat maak ons? Dan dink ons, dit gaan nou so 'n bietjie beter. Ek het dan meer so 'n bietjie my slag gebring. Die skuldgevoelens is af. Is nie meer daar nie. Ja, en weens dit wat ek doen, gaan dit beter. Nou kan ek maar oordeel en veroordeel. Dit gaan tot ons nou weer goed. Nee, broers en susters, in wese is dit goeie dade, maar 'n houding van ongeloof. Want wie so maak, dink en doen, is nie meer volkome van God afhanklik nie. Dis mense wat nie op God se genade staat maak nie. Hulle meen dat God se genade belangrik is, natuurlik ja. Maar dit my dade en ander se dade is vir die toekoms bepaal. Menslike grootheid is verkeerd in die oë van die Here. Al bou sulke mense tempels, en al sê hulle, tempels is vir God. Miskien moet ek en jy, broers en susters, voor ons weer kom nagmaal gebruik, onsself eers weer 'n bietjie toets. Kan ek werklik vanmôre sê, dat God se genade alleen genoeg is vir my? Of moet daar ander dinge aan gekleef word? Dus die Fariseërs gesê het, moet ek volmaak wees? Moet ek 'n bepaalde statuur, bepaalde klere dra, of wat ook al? Hoe ek dit, as ek dit sê, en lei ek 'n lewe wat by my belydenis pas. 'n Lewe wat pas by 'n belydenis wat sê, die wesenlike van die verhouding tussen God en mens, is dat God in Christus vir die mens gedoen het, en nog steeds elke dag vir ons doen. Dit is wat 'n wonderlike genade woord is dit nie, en wat 'n kragtige instrument om die huis van die Here te bou. Amen.